Goed, kom ons kyk gou-gou. Dit gaan maar weer eens vir priemfaktore, nê? Wat is 16 se priemfaktore? 2 tot die mag 4. Kyk, ek skryf hom sommer dadelik as 4 op 3. Vang julle hierdie? Dis onthou, dis die reël sê x tot die mag m se n-de magswortel is dieselfde as x tot die mag m op n, binne op buite. 8 is 2 tot die mag 3 en 2 is mooi geskryf so. Right. So, wat doen ek nou? Ek tel hulle by mekaar. Right. 4 derdes plus 2 derdes is 6 derdes, dis 2. Plus 3 is 5. So dis 2 tot die mag 5.